Goeiedag Matrix, ek merk met julle oefening 6 op bladsy 191, het gaan oor buiteoppervlaktes van prismas. Goed, nummer 1, sê hulle verwys na die plan van die speelpark op bladsy 182 en daar is nie 'n plan van 'n speelpark op 182 nie. Die bladsy nommer is bietjie verkeerd geweest. Dis op bladsy 186. En dis hoe hy dan nou lyk. Hulle sê by nummer 1 die sirkelvormige dammetjie is 50 cm diep en sy walle is vertikaal, met ander woorde direk reguit af. Hy gaan nie so geleidelik in nie. Goed, die onderkant van sy die onderkant en sye van die binnenkant van die dammetjie moet met waterbestande sealaar geverf word. Wat is die binnenoppervlakte van die dammetjie? Nou moet jy onthou, daar is 'n bodem wat 'n sirkel is. Goed, so hierdie bodem van die dammetjie is 'n sirkel. En dan moet ons die kant gaan uitwerk. So dit gaan soos 'n silinder wees, sonder 'n bokant. Goed, so daar is nie twee oppervlaktes van 'n sirkel nie. Net een oppervlakte van die sirkel. En dan daai reghoek wat die omtrek van die sirkel maal die hoogte van hoe diep die dammetjie is, gaan wees. So dit is daai deeltjie en die onderkant se sirkel, maar nie twee van daai oppervlaktes van die sirkel nie, soos wat 'n koeblikkie groente sal wees nie, want hy het nie meer 'n bokant nie, hy is oop bo. Goed, so dit is hoe ons formule gaan lyk, maar nou moet ons weet wat is die radius van die sirkel. So as ons gaan kyk en ons stel hierso, dan is hier 'n totaal van 16 blokkies en daai 16 blokkies verteenwoordig 32 meter. So elke liewe een van hierdie vierkantige blokkies is 'n 2 by 2 meter blokkie. So as ons dit weet, dan kan ons sien hierso is 1 2 3 4 volledige blokkies en 'n halwe eenetjie en 'n halwe eenetjie wat saam dan vir ons 'n totaal van 5 blokkies gee. So as elkeen van daai blokkies 2 meter wyd is, dan is ons dammetjie se deursnee dan 10 meter. Goed, ek het daar nou net daai deur neergeskryf daarso om daai vir jou te verduidelik. Dan sê ons hierso die deursnee is dan 5 blokkies wat elkeen 2 is. So dit is 10 meter. Onthou, my formule soek nie deursnee nie, my formule soek radius. So ek gaan dan nou sê, dis is my radius, my 10 gedeel deur 2, wat vir my 5 meter gee. En dis die enetjie wat ek daar gaan gebruik. Goed, my diepte of my hoogte van my dammetjie is 50 cm, en as ek dit verwerk na meter toe, is dit 0,5 meter. Goed, en dit is die ander afmeting wat ons gaan gebruik. Goed, ek begin dan nou net deur alles in te vervang. Pi sit ek 3,142. My radius is 5 meter. Daarso het ek dan nou 2 maal 3,142 maal my radius maal my hoogte, nee? So my hoogte is 0,5. My eerste deeltjie gee dan vir my 78,55 en deeltjie 2 gee 15,71. Dit gee dan vir my 94,26 meter kwadraat is my oppervlakte van die binnenkant van die dammetjie. Goed, by nummer 2 gaan dit oor 'n ander scenario. Hulle sê eienaars van 'n nuwe vakansieoord gaan 30 oliedromme as vervullisblikke gebruik en die kampeer en piknik areas. Die bokant van die dromme gaan verwyder word en dan sê hulle die binnenkant en buitenkant moet met 2 laag groen glansverf geverf word. Nou sê hulle die dromme is ongeveer 80 cm hoog en die deursnit is 60 cm. Aangesien die sye van die dromme baie dun is, kan die waarde vir die binne en die buite deursnit sowel as die binne en die buite deursnit gebruik word en 'n goeie skatting van
die oppervlaktes te kry. Goed, my formule gaan dus so lyk, ek het nou gesê binne of buite oppervlakte, omrede ek net een som gaan doen, en het dan later gaan maal met twee, omrede dit dan vir binne en buite dieselfde sal wees. Hulle het nou nie vir ons gespecificeer of die onderkant van die asblik ook geverf moet word nie, hulle het gesê binne en buite, dalk verf hulle het met die glansverf om het bietjie te beskerm, so ons gaan nou maar maak asof die binne en die buitenkant dat geverf moet word, precies diezelfde oppervlakte gaan wees. Soos hulle gesê het, ons kan diezelfde afmeting vir die deursnee gebruik, so die oppervlaktes boor diezelfde uit te werk. Goed, nou ons het net een sirkel, want onthou hulle snij die bokant af, dit is net die bodem wat ons het, so dis die oppervlakte van een sirkel, wat pi r kwadraat dan is, en hierso het ons dan, wat ons daar bytel, is die deelkie, die reghoek wat die omtrek van die sirkel is, wat 2 pi r is, dis die omtrek van een sirkel, wat jy maal met die hoogte van die asblik. Goed, ek het dan nou hier uitgewerk, die radius is die deursnee wat 60 cm is, gedeeld deur 2, so dis wat ek daaraan gaan vervang, ek gaan ook hier weer die waarde van pi 3,142 gebruik, en dan is die hoogte van die asblik is vir my gegee by 88 cm. Goed, so dit is my afmetings waarmee ek werk, ek vervang in my formule in nou. Goed, ek gaan die eerste deelkie uitwerk, geef my 2827,8, die tweede deelkie is 16589,76, en die totaal geef my 19417,56 cm². En dit is dan nou die oppervlakte van binnen of buiten, maar ek moet dan nou totale buiten of en binnen oppervlakte uitgewerk deur dit gaan maal met 2. Wat om maal met 2, want binnen en buiten is dieselfde, maar ek moet binnen en buiten al te saam gee. Goed, die totaal is dan 38.835,12 cm². Goed, hulle het dan nie vir ons hier gespecificeer of ons het in centimeter kwadraat of meter kwadraat moet uitwerk nie. By die volgende vraag, jy sien ek, het sou 'n bietjie beter gewees het as ons het na meter kwadraat toe uitgewerk het, maar ek gaan maar volgens hierdie antwoorde uitwerk en dan behoort dit nog steeds vir julle reg uit te werk. Goed, gewoonlik spesifiseer hulle vir ons in wat se eenheid jy dit moet uitwerk, dan sal ons nou maar net hierdie afmetings na meter toe gevat het albei, en het dan met daai desimale getalle dan in vervang het in die formule. Dit bring my nou by 2.2, hulle sê een oppervlakte van 7.5 m² kan met 1 liter van hierdie verf gedek word. Hoeveel liters moet hulle aankoop om al die dromme met 2 laag verf te verf? Hoe akkuraat dink jy moet hierdie antwoord wees? Wel, ek dink nie, dit moet akkuraat genoeg wees om daarom genoeg te hê, liever so as wat jy te min het. Solank jy net seker maak dat jy liever so meer het as wat jy nodig het. Goed, so ons gaan nou hierdie getal vat en het maal met 2, want dan moet 2 laagies binnen en 2 laagies buiten, en hierdie is binnen en buiten saam. En dan in totaal is daar 30 sulke blikke. So ons moet gaan uitwerk hoeveel verf is daar nodig. Ek gaan net gou eers begin deur daardie getal vir ons te verwerk na kubieke meter, nie meter kwadraat toe. Goed, onthou, as jy van sentimeter na meter toe gaan, dan deel jy met 100, omrede daar 100 cm in 'n meter is. Maar omrede hierso 'n 2 keer is, moet ons dit 2 keer doen. So ons gaan deel met 100, of deel met 100, of jy kon net gesê deel 100 kwadraat, omdat daai 2 keer daar is. Goed, so jy doen dit net 2 keer, en dan kry jy 3,88 m².
Goed, hulle kan nou vir jou sê, jy moet hierso nou somme afrond na 4 meter toe, sodat jy seker maak jy het genoeg. Ek gaan nou maar net met die presiese getal werk, omdat hulle nooit vir jou sal vra om te skat in die vraestel. In die vraestel sal jy met hierdie 3.88 moes werk. Goed, so hierso het ons nou die oppervlakte in meter kwadraat. Ek sê nou, okay, right, as ons nou 2 laagies per as pluk, dan vat ons nou hierdie 3.88 en ons gaan maal het met 2, dan weet ons hoeveel verf of hoeveel oppervlakte moet ons dek vir 1 asblik. Goed, en dit geef jou 7.76 meter kwadraat, maar vir 30 asblikke vat jy dan hierdie 7.76 en maal dit met 30. En dit geef jou 232.8. Nou hulle sê die verf dek 7.5 meter kwadraat met 1 liter verf. So ek gaan nou uitwerk deur die 7.5 in hierdie getal in te gaan deel. Goed, en dit gee dan vir ons 31.04 liter. So kom ons gestel, hulle sou wou gehad het, jy moes hier oprond, by die vorige getalle, na 4 en 8 toe, dan sou hierdie getal bietjie meer gewees het. So kom ons werk maar op 'n afgeronde getal van 32 liter, net om seker te maak, daar is genoeg. Eintlik gewoonlik, sodra daar enige desimale getal is, dan rond jy boontoe. Wanneer dit gaan oor die veelheid wat aangekoop moet word ensovoorts. Goed, by 2.3 sê hulle ons moet uitvind hoeveel groen glans verf kos. Nou as jy nou nie daarby kon uitkom nie, hierso het ek dan nou voorbeeldjies van dit. Ek gaan nou somme gaan met Dulux. Hierso het ons dan nou R270 vir 1 liter en hierso het ons dan nou vir 5 liter is R527. So sê nou maar jy kan die verskillende grootes koop en jy hoef nie net in 5 liters te koop byvoorbeeld nie, dan kan ons uitwerk dat ons gaan 6 5 liters nodig hê en dan 2 1 liters. Goed, ek het dit nou so geskryf, so met ander woorde, ek gaan 6 maal my getal van R527 en daar gaan ek 2 maal die getal van R270 daar so hê. Goed, hierdie enetjie gaan uitwerk op 3162 en hierdie gaan uitwerk op 540 en as jy dit nou gaan saamtel, gee dit vir ons R3702 vir die verf. As jy nou ander pryse gekry het, dan sal dit natuurlik verskil, maar dit gaan op dieselfde prinsip deurkom. Hulle het ook vir ons gesê dat ons net in 5 liters mag koop, of dat jy dit kan meng nie. So as jy net in 5 liters gekoop het, sal jy dalk net 7 5 liters gekoop het. Inteendeel dink ek dit sou goedkoper gewees het om net 7 5 liters te koop, want hierdie 2 1 liters kos altesaam meer as wat 1 5 liter kos. So beter waarde vir geld, ek dink inteendeel gaan ek dit hier onder by skryf en dit werk so 'n beter waarde vir geld uit om net 7 5 liters te koop. Goed, as jy dan nou hier kyk, so jy sien dat die prysverskil nie so groot is nie. Maar as jy hier in ag neem dat jy nou nog 3 liter spaar verf gaan hê, oor hê vir minder as wat die 32 liter presies sou gekos het. Onthou daar bly tog maar 'n bietjie verf oor binne 'n blik ensovoorts en op die pan ensovoorts, so dan help dit bietjie om 'n klein bietjie ekstra te hê. Maar weer eens, ek sê as jy ander pryse gekry het, werk volgens jou pryse. 2.3 is bietjie moeilik om as 'n geheel te merk, want almal het dalk verskillende pryse gekry. Goed, dit is dan die einde van oefening 6. Vra maar vir ons op MS Teams as jy nog bietjie sukkel of
op ons WhatsApp groepies.